The Rolling Thunder. Kyk, oor daai ding was ek nou al baie in die moeilikheid met die lange reisdier wat saam met my leef. Die Rolling Thunder. Maar eendag het hy vir my 'n paar rande gespaar. Sien, ek kom van die dorp af en daar was 'n baie sprus speedkoppie op ons dorp. Hy het jou vir enige nitty-gritty ding vervolg hy vir jou. Trek die ou my af. Hy sê: "Meneer, u safety belt is nie aan nie. Dit sal 'n R400 boete wees." Ek sê, dink, ja, dis maar erg. Ek sê vir hom: "Weet jy hoekom is hy nie aan nie?" Hy sê: "Hoekom?" Ek sê: "Die buckle is stukkend." Hy sê: "O, ry nog 'n onpadwaardige voertuig op. Dis nog R800." Daar my sommetjies. Ek sê: "Jo. Dis nou tyd vir die Rolling Thunder." Ek sê vir hom: "Meneer, weet u wat is Epsom sout?" "Nee meneer, ek weet nie." Ek sê vir hom, ek sê: "Epsom sout, drink jy is 'n laxative. Verstaan jy nou?" En die ou kyk toe so af om my lisensie, my ID-nommer te lees om die boete te skryf. Toe hy afkyk en wegry, toe kom ek met die Rolling Thunder. Die man se oor het net so groot. Ek sê vir meneer, ek is nie onbereid willig om die boete te ontvang nie. U kan my gerus volg tot by my huis by die toilet, dan kan u my besonderhede daar verder af. Hy sê: "Nee, toe maar meneer, gaan meneer maar net en gaan tog net saggies."